En van die begin van die dood wat julle gehoor het, Preston is nie meer by ons nie. Wil ek vir julle dankie sê, ons is daar in woeste, maar julle veg vir ons. Ek sê, Preston sou gister 48 gewees. Jere het vir hom gespaar vir 47 jaar het Jere vir ons gegee. Die dag met die begrafenis, hy het nooit gesien groot mans huil nie, maar die dag het hy gesien mans huil. En hy sê, soldate is geharde mense, maar die dag het hy gesien die soldate huil ook. Een het sy kip afgehaal en sy tranen en sy kip afgeveer. Dit wys net vir my en vir ons wat een impak en wat een invloed Preston aan julle levens gemaak het. As ons moet dorp toe gaan, miskien vir 1/2 uur of so, dan vat het vir ons 1 uur. Want ons loop net 1 eentje, dan is daar mense wat vir ons voorkeer. Hy was so welbekend geweest, in woeste geweest. Almal het vir hom geken, hy het boelandklere gekry en swem, hy het atletiek deelgeneem met boelandklere daar gekry, hy het rugby gespeel. Ek kry vir Liede Saturday, kry ek 'n onderwyseres wat ons skool gehou het. Sy sê vir my, Preston was 'n baie gruwelike kind op skool, maar nie onbeskof nie. Hy was nie 'n onbeskofte kind nie. Hy is soos kinders, hy was lief om te terg, maar hy was nie 'n onbeskofte kind nie. En ons mis hom vandag. Maar toe ek daai nag die tyding kry, kon ek nie huil nie. Ek kon nie huil nie. Ek het hier kom huil vir hom, maar ek het in my hart aanvaar, hy is dood. Die Here het, ek het nog nie closure gekry nie, maar ek aanvaar, want ek was nuwe jaar, was ek so siek gewees van huil die hele dag, dat hulle van my met hospitaal te geneem het. Maar ek sal hom ons nie weer terugkry, want ek gaan nie, laat, ek gaan sy dood gaan ek eer, want die Here het nie dit gedoen nie. Dis Satan wat dit gedoen. Die Here het dit toegelaat. Want daar's iets wat hy vir ons wil sê. Iets wat hy vir die familie wil sê. Hulle moet nader aan mekaar bly. En ek wil net vir die mans en die vrouens sê, waardeer wat julle het. Want soos julle vandag sien, dit is ook 'n rede van nie waardering nie. Maar waardeer mekaar.